Goeiemôre, hartlik welkom vanoggend hier in die saal. So mag dit vir ons elkeen 'n heerlike, aangename geleentheid wees, veral so na die lekker reën. Voel mense sommer weer beter en begin dit soveel mooier buite lyk. En kom ons glo ook in ons lewens, in ons verhouding met die Here ook. Dis vandag wat ons ook veral dink aan ons mense met wat betrokke is by gesondheidsdienste is. Ek wil nou so, ja, ek het dit verlede jaar ook gedoen, ek wil dit weer doen. Nuuskierig, enige persoon wat is of was by mediese dienste, dokters, ons verpleegkundiges, of ons welstand van mense, maatskaplike werkers, sielkundiges, sulke mense, enige sulke mense wat, ja, staan geop, kyk ons gou, as jy is of was, so dit maak 'n saakie. Kom ons kyk gou hoeveel mense is wat by sulke dienste, hier soos 'n hele paar, jy sien ons 'n klomp mense, spesiaal vir julle, soveel dankie, vir alles wat julle doen, dankie baie, julle kan maar sit, dat ons gaan doen. Kom ons begin ons erediens dan, terwyl ons sit, sing ons lied 163, die hele, ek dink veral ook wanneer dit gaan om siekte, om swaar kry, om krisisse, baie keer een van jou eerste gedagtes is, jy soek die Here, jy wil weet hoekom die Here moet help, en daarom 163, dat ons smag om by die Here te wees, en net daarna lied 562, wat ons eintlik maar daarmee vir die Here sê, Here, ek kan eintlik maar net my lewe in U hande plaas en ek vertrou en glo U sal my sorg. Terwyl ons 562 sing, wil ek geleentheid gee vir die wat nog nie kersies kom aansteek het nie, dan kan julle dit doen. 163 net eers gewoonweg sing, en dan terwyl ons 562 ook sit en sing, dan kan mense wat kersies wil kom aansteek, dalk wil jy dankie sê vir die Here, dalk wil jy voorbidding doen, juis ook rondom iemand wat in 'n moeilike tyd is, kom ons gee dan geleentheid. Yeah.
Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is. Ek sal julle rus gee. Ek is sagmoedig en nederig van hart. Liewe gemeente, die Here groet ons. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof hom 509, vers 1, 2 en 4. God is oral ook hier by ons. 509, 1, 2 en 4. Ons kan staan. Ek sien nou daar ergens, kan jy gou vorentoe kom asseblief? Sy kom altyd vorentoe, so wonderlik. Kom staan hier by my. Ek gaan gou dat jy, wys gou 'n prentjie daar op die skerm, wys gou die eerste enetjie. Wat is daai wat jy daar sien? 'n voël. En wat maak die voeltjie? Hy vlieg in die lug. Maar as jy daar kyk na sy bek. Hy sing. Die voeltjie, hy sing. Maar nou partykeer, veral hierdie tyd van die jaar, is dit lekker as 'n mens so buite kyk en jy sien die voeltjie sing. Nou wonder ek, ek het 'n stikkende een. Wat is dit die? Sy sê is 'n plek waar jy die voeltjie insit. Wys gou die ander een, die ander prentjie daar. Baie keer dan is die voeltjies nie net daar buite nie, maar dan is hulle ergens in 'n hokkie soos hier. Dink jy kan hulle nou ook nog sing? Ja. Maar hulle is toegemaak. Sal hulle kan sing as hulle in die hokkie toe is? Sy sê ja. Sy sê ja, dink julle sy is reg? Ja, dankie baie, jy kan maar gaan sit, hoor. Ek dink dis baie keer van ons lewens. Ons wil, soos die voeltjie op die tak wees, ek wil gaan sit waar ek wil, en ek wil lekker sing, en ek wil gelukkig wees, en op my manier sing, en dan gebeur dat partykeer Nou, so staan. Okay.
Dan is hy, maar baie keer gebeur het, dan is hy soos die voeltjie in die hokkie, wat toegemaak word, en dan sê ons so baie keer, maar nou is ek toegemaak, nou is ek vasgevang, nou kan ek nie meer sing nie. En ek dink iets wat ons vanoggend moet verstaan is, dis hoe ons lewens is. Daar's baie keer iets in jou lewe wat vir jou voel, jy's vasgemaak, jy's toegemaak, en nou dink jy kan nie sing nie. Dit gaan nie daaroor nie, want die sing is nie van buite af nie, dit kom van binne af. En dis waarom dit gaan. Kom ons sing 2 liedere, lied 518, wat ons eers dan as 'n belydenis sing en sê, maar Here, baie keer voel dit vir my dalk ook of hy ver is. Ek is toegemaak, ek is vasgemaak, ek kan nie voluit leef soos ek wil nie. Ons doen dit sittende en net daarna 516 as 'n geloofsbelydenis. 'n Geloofsbelydenis wat ek vir die Here sê, Here, al gebeur daar sulke dinge in my lewe, al kom daar siekte, al kom daar krisisse, teenspoed, nogtans kan ek in U jubel, nie noodwendig oor wat met my gebeur nie, maar omdat ek glo, Jesus is by my, hy kan vir my van binne af krag gee, dat ek kan nuut leef. Eers is belydenis, 518 terwyl ons sit, en dan staan ons op, 516, as ons geloofsbelydenis. Kom ons bid net saam,
maak die woord toe. Dankie Hemelse Vader in hierdie oggend, dat ons kan dankie sê vir die reën, vir voeltjies daar buite wat sing, wat vir ons iets kan vertel van die wonder, die mooi van die skepping. En dan aan die ander kant, Here, dankie dat ons ook mag eerlik wees, dat al is dit so mooi, baie keer gebeur daar dinge in ons lewens wat ons bekommerd maak, wat ons onseker maak, wat ons laat wonder. En dan, Here, dat ons weet, U verstaan, en wil ek ook in hierdie oggend dan, Here, nommer 1, dankie sê, dankie vir mense, wat hierdie talent, hierdie vermoë gee, om juis ons dan te bemoedig en te versterk, gesond te maak, en dat ons ook alleen net so in afhanklikheid van U kan leef, tot eer van U naam, vir dit wat U vir ons elke dag doen. As ons dan hieroor lees in die Bybel, bid ek dat U dit vanoggend aan ons sal seën. Amen. Ek gaan lees uit Lukas 17 vanaf vers 11. Hierdie gedeelte in Lukas, hulle praat van die reisverhale van Lukas, 'n gedeelte wat net in Lukas voorkom. Ek dink ons elkeen ken hierdie verhaal goed. Kom ons probeer ook vanoggend net weer vir ons seker maak, as ons lees, wat is die kern, wat is dit wat die Here vir ons hierin wil sê. Lukas 17 vers 11. Op 'n keer het Jesus op pad na Jerusalem deur die grensgebied tussen Samaria en Galilea gereis. Toe hy in 'n sekere dorpie binnegaan, het 10 melaatse mans hom tegemoet gekom. Hulle het op 'n afstand bly staan en uitgeroep: Jesus, Meester, ontferm U tog oor ons. Toe hulle sien, sê hy vir hulle: gaan wys julleself vir die priesters. Op pad daarheen is hulle gereinig. Een van hulle het, toe hy sien dat hy gesond geword het, omgedraai en God met 'n harde stem geloof. Hy het op sy gesig aan Jesus se voete neergeval en hom gedank. Hy was 'n Samaritaan. Jesus antwoord hom: toe is daar dan nie 10 gereinig nie, maar waar's die ander 9? Was daar niemand onder hulle te vind wat omgedraai het om God te loof, behalwe hierdie vreemdeling nie? Toe sê hy vir die man: staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Ek wil glo, as ons aan hierdie gedeelte dink, dan is een van ons groot temas waaroor dit gaan, dankbaarheid. Dankbaarheid, die feit dat Jesus hierdie mense genees het, en dat hierdie manne teen hom kom wys het. En dan my groot vraag vanoggend, as ek vir jou moet vra, wat is jou grootste rede vir dankbaarheid? Wat gaan jy sê? Kyk, luister ek na ouer mense, dan gaan meeste ouer wat is ons grootste rede vir dankbaarheid? Luister ek na ouer mense, dan gaan meeste van die mense vir my 2 goed noem. Hulle gaan sê of gesondheid, of dat ek weet ek behoort aan die Here, wat ook al in my lewe aangaan. Luister ek na jonger mense, dan kry ek baie ander antwoorde. Daar sit baie keer baie meer materiële dinge, lekker huis, mooi motor, mooi klere, beste selfoon en al sulke dinge, hier en daar natuurlik nou 'n liefdesversoek en sulke goed ook. So dan kry mense 'n hele klompie ander goed. Maar hoe ouer jy raak, hoe meer hoor ek gesondheid en net hierdie een sekerheid, ek weet wat ook al in my lewe gebeur, ek behoort aan Jesus. Nou is my vraag, want kyk ons na ouer mense, wat dan 'n baie van ons gemeente is, dan is almal nie altyd baie gesond nie. En nou is die vraag, kan 'n mens dankbaar wees as alles nie altyd reg in jou lewe gebeur nie? Ek lees van 'n persoon met die naam Paul Alexander. As julle gaan dit wys.
Paul Alexander, dis 'n man wat op 6-jarige ouderdom het hy polio opgedoen. En toe vanaf om en by 8-jarige ouderdom was hy in 'n eysterlong. So 'n lang eyster, wat moet ek sê, kolom wat hy in was. Op die foto kan julle sien net sy kop steek uit. En hierdie man het vir 70 jaar in hierdie eysterlong het hy geleef. Hy is eers op 78-jarige ouderdom is hy oorlede, heel waarskynlik aan COVID, kan julle glo, dit is wat beweer word. Nou, hierdie man het, toe hy ouer word, het hy gaan studeer, hy het in die regte gaan studeer, by sy universiteit was hy die eerste persoon wat graad gekry het sonder om enige klas te kon bywoon, maar hy het graad gekry. Hy het toe as prokureur gewerk. Hy het 8 jaar geneem om 'n boek te skryf oor sy lewe in hierdie eysterkolom. As mens nou foto's gaan kyk, is so 'n pennetjie wat hy gebruik, en dan met sy mond tik hy op 'n sleutelbord van 'n rekenaar, en op die manier het hy sy boek geskryf. Nou is die vraag, so 'n persoon, ek dink dis baie intens om so te moet leef, kan so 'n persoon dankbaar wees. En dan is dit vir my verskriklik belangrik, een van die mooi dinge wat ek van hom lees, hy sê, I spent a lot of time in the iron lung, but I didn't live in it. I lived outside it, in my mind, in my heart, and the life I created. En dis vir my die belangrike vandag. Baie van ons mag dalk ook, of dit fisies is, of dit emosioneel is, of dit rondom verhoudings gaan, of dit rondom wat iets van jou lewe, kan jy dalk ook met hierdie gedagte wees en sê, maar ek is vasgevang, in 'n voeltjie-koutjie, in 'n eysterlong, waar ek ook al is. En nou die groot vraag, hoe kan so 'n mens dankbaar wees? En hierdie man se woorde is vir my so belangrik. Hy sê hy het buitekant dit geleef. Met sy gedagtes, met sy hart, en baie mooi wat ek van hom lees, wat hy sê, hy het 'n nuwe lewe geskep. Hy het besef, dis my omstandighede, maar kom ek maak iets daarvan, en ek gaan leef op 'n ander manier daarmee. En met hierdie konteks saam met Lukas 17, wil ek my tema dan vanoggend maak, 'n lewe van dankbaarheid. 'n Lewe van dankbaarheid, en ek gebruik die beeld van water, met dan die klippies daaroor wat ek kan sien, en dat ek as ware die lewe van dankbaarheid, is hierdie trappies, hierdie paadjie wat ek loop, baie keer natuurlik ook 'n draai wat die lewe met ons loop, oor hoe dat ek dan tog, wat ook al my omstandighede is, 'n lewe van dankbaarheid kan leef. So 'n paar dingetjies vanuit Lukas 17 weer daaroor. In die eerste plek, hierdie lewe van dankbaarheid, ons lewe van dankbaarheid met ons omstandighede, is dikwels 'n vreemde roete. Ons lees in Lukas 17, Jesus het nie die gewone pad geloop nie. En ons moet nou verstaan, in daardie tyd, mense wat melaats was, dis mense wat mos nou uitgewerp was uit die stad uit. Hulle mag nie tussen die ander mense gewees het nie. Hulle moes verslete klere gedra het. Hulle moes 'n masker op hulle gesig gehad het. As iemand nader kom, moes hulle skree onrein, gee pad. So hulle moes nie net self pad gee nie, maar hulle moes ook mense wegjaag van hulle af. Heeltemal 'n vreemde, onnatuurlike omstandigheid. Saam met dit moet ons dit verstaan, dat hier's nou 'n hele klomp vreemde mense, van verskillende, enigeen kan melaatsheid opdoen.
kan dan nou hier by mekaar. Ek wil dit vandag vergelyk met sê maar mense wat in 'n plek is waar 'n klomp haweloses by mekaar is. Baie keer mense met heeltemal uiteenlopende agtergrond of rondom siekte, jou langtermyn siekte, soos byvoorbeeld kanker of demensie wat ons baie in die gemeente mee te doen het. Baie dikwels mense met baie uiteenlopende omstandighede en ewe skielik hierdie een iets wat hierdie klomp mense bymekaar bring. En God kom sê vandag vir ons, kom vra vir ons, maar hoe lyk jou roete? Aan die een kant dat ons gaan eerlik wees met hom, hoe reguit loop jou lewenspad? Het jou lewenspad ook ergens een of ander vreemde draaie wat jy sukkel om te verstaan, maar hoekom nie, hoekom anders, hoekom nou, hoekom op so 'n manier? Die positiewe van dit is, Jesus loop as ware 'n draai, 'n vreemde pad om by jou en my uit te kom. En dis die goeie nuus vandag. Dit gaan nie om hoe jou en my lewenspad lyk nie. Dit gaan, wil Jesus vir ons sê, kom ons hou vas en besef, maar hy wil na ons toe kom. Ons lees, Jesus het hierdie vreemde pad geloop, sodat hy by hierdie mense kan uitkom en dan vir hulle kan ontmoet. En dan in die tweede plek kry ons eintlik, ek wil amper sê, 'n menslik normale reaksie, maar dan skree hulle, asseblief reinig ons. En my vraag is, hoe lyk ons gebede? Vra en dankie lysies. Gaan dink bietjie oor jou eie lewe, gaan dink bietjie, hoe baie keer is ons dalk maar haastig in die oggend, Here asseblief help met dit uitwerk, dankie, amen, en ek moet loop. Hoeveel moeite doen ons om vir God dankie te sê? Hoeveel moeite doen ons om in te sit en te sê, Here, ek het gister vir dit of daardie gevra. Dankie vandag vir dit hoe dit gebeur het. Here, ek het so 'n groot behoefte aan hierdie situasie gehad, aan hoe dit gaan uitwerk. In hoe mate gee ek nou erkenning aan die Here om dankie te sê vir hom. Ons is so dikwels net behoefte gedrewe. Ook maar in die gemeente, as ek dink hoe baie ons net hoor, dit moet gebeur, daardie moenie wees nie. Maar in hoe mate kom ons om te sê, ek is dankbaar, Here, wat kan ek doen? Hoe kan ek 'n verskil maak? En dan binne hierdie konteks wat hierdie mense dan net skree, net hulle asseblief lysie, gee vir ons, genees ons, dat ons kan weer 'n normale lewe leef, nie in hierdie kolom, nie uitgestuur uit die stad uit nie, wat hulle net vir hom kom. En dan kom Jesus en hy antwoord vreemd. En hy sê as ware vir hulle in die derde plek, sê hy vir hulle, gaan kry 'n getuigskrif. Ons weet nou jare terug was dit 'n baie groot ding. As jy ergens aansoek doen vir werk, dan moes jy mos nou 'n getuigskrif van die dominee ook gehad het. So belangrik gewees wat getel het. Nou, in hierdie tyd, wat belangrik was, die priester, om een of ander rede, ekskuus al die mediese mense hier, die priesters moes nou sê, is hierdie persoon nou skoon en gesond en rein, so hy kan maar weer gewone klere dra en terug van die nie omdat die dokter dit gesê het, nie omdat die dominee dit gesê het, dit is vir my baie vreemd, dat hierdie gebeur. En dan, dit kom hierdie mense eers agter, op pad na die priester toe. Jesus gee net die opdrag, gaan wys julle. Om een of ander rede, altyd hierdie mense luister vir Jesus en altyd hierdie mense gaan na die priester toe, maar dan lees ons op pad na die priester toe, draai die een om en gaan hy terug en besef hy, hier het 'n wonderwerk gebeur. En dit laat my baie dink
Ons getuigskrifte. Is ons getuigskrif iets wat ander mense van jou sê, omdat hulle van jou hou, omdat hulle hoe ook al oor jou dink? Jesus sê, ek ken jou hart. Jesus sê, ek kyk juist nie na die uiterlike, of daar merke, of daar een of ander belemmering, of daar 'n voelkoukie om jou is, of daar 'n eysterlong om jou is nie. Jesus kyk na binne. Jesus wil ook vanoggend na jou en my lewe binne ons kom kyk. Hoe gesond is jy, nie na die uiterlike wat die dominee of die dokter sê nie, maar na die innerlike, dit wat God met jou wil praat en dit wat hy vir jou wil doen. En in hierdie verhaal is daar een so'n persoon. Dis die een wat omdraai. En nou moet ons hier verstaan, dis 'n Samaritaan, juis nie die kerkmens nie. Nie die gelowige van wie ons verwag nie. Dis daar die vreemde ou, wat nou maar van wie omstandighede by ons was, maar eintlik is hy afgeskryf. Eintlik is dit nie deel van ons nie. En dis die persoon, ek wil waag om te sê, omdat dit 'n persoon is wat besef waar hy was, wat hy heel waarskynlik menslik moes verdien, en kyk nou wat gebeur. Dis 'n mens wat besef, wat 'n wonderwerk, wat God in my lewe kom ingryp, en vir my kom doen. En dan in die vierde plek sien ons, hierdie man kom, en hy kom sê dankie vir die Here. En so mooi in hierdie gedeelte, ons lees, hy het met 'n harde stem vir God geloof. Nie skaam nie. Nie dat ander moet weet nie. Hierdie man is so oorstelp van dankbaarheid. Hy is so vol lof vir dit wat God vir hom gedoen het, dat hy wil eintlik hê, almal moet weet, dankie Here, U het my genees, U het my gesond gemaak, U het vir my 'n nuwe lewe gegee, U het vir my 'n nuwe toekoms gegee, om te kan gaan leef. In hoë mate, leef jou lewenstyl 'n oortuigde boodskap van dankbaarheid uit. Mense wat jou nie ken nie, mense wat nie met jou kan praat nie, mense wat jou waarneem, wat sien hulle op jou gesig? Wat sien hulle op jou manier hoe jy leef? In hoë mate is daar iets van dankie Here. Dankie, al is ek in hierdie konteks 'n Samaritaan wat eintlik op niks geregtig was nie. En kyk wat doen hy. Hy gee my 'n nuwe moontlikheid. En hierdie hele gedagte dat ons met hierdie dankbaarheid sou gaan uitleef. Ek dink dit sou baie wonderlik gewees het as hierdie verhaal by hierdie vers 16 kon eindig. Maar nou is dit vir my so of Jesus tipies nou of my maatjie in ons voete uittrek. Hy sê nie vir hierdie man, ek is so bly jy is dankbaar. Ek is so bly jy verstaan alles nie. Jesus reageer op 'n heel ander manier. Een sinnetjie, waar's die ander? Dis wat God vanoggend kom vra. Die vraag is nie, nommer 1 net, is jy dankbaar? Sien jy in wat God vir jou gedoen het nie? Die Here kom vra juis vir jou en my, waar is die ander?
Hierdie man het toe hy ontdek het, hy is genees, omgedraai na Jesus toe gehardloop. Wat op 'n sekere manier goed en mooi is, maar dis eintlik half op 'n bepaalde manier vreemd, dat Jesus hom dan nie daaroor prys nie. Dat Jesus eintlik op 'n manier vir hom sê, hoekom het jy nie die ander saamgebring nie? Ons, na my mening, verstaan dankbaarheid as dit juis nie by jou stop nie. En dan wil ek by wyse van samevatting wil ek sê, dankbaarheid is aansteeklik. Oorweeg dit om dit te versprei. Net soos wat melaatsheid 'n aansteeklike siekte is en ons wegdryf van mekaar af, wil God hier met 'n alternatief kom en sê, doen eerder die siekte op van dankbaarheid. En steek mekaar met dit aan. Begin op met jou eie dankbaarheid, wat ook al jou omstandighede is, uisterding, voelkoutjie, enigiets. Maar begin op so 'n manier leef, dat jou dankbaarheid aansteeklik raak. Dat jou dankbaarheid 'n effek op ander mense het. Ek wil 'n voorbeeld noem van, en ek het toestemming van die persoon hier in die gemeente. 'n Tyd gelede het sy verjaar, en sy stuur vir my in 'n stemnote, gee sy vir my toe nou, wat sy vir my dankie sê, en die woorde wat sy in die stemnote vir my sê, is die volgende: ek is half blind en half doof, maar God dra my nog. En dan sê sy met 'n sterk stem, God is my lig, daarom kan ek nog sien en kan ek nog hoor. En dan is daar so 'n oombliekie stilte en dan sê sy so skelm laggie, dan sê sy, en ja, ek kan nog lag. Later daardie dag kom ek waar sy bly, en ek sien op so 'n klein tafeltjie is mooi netjies reggepak, tafeldoek en goedjies is daar neergesit. En toe sit van 'n vriendinne, hierdie vrou sal die hele eentjie net 80 in, toe sit van 'n vriendinne, toe sê hulle wil hierdie dag vir haar spesiaal maak. Ek dink sy verstaan dankbaarheid. Nie net kyk sy vas in die half doof en die half blind nie, maar sy sien, God is my lig. God maak dat ek nog kan sien, dat ek nog kan hoor. En sy leef dit op so 'n manier uit, dat haar vriendinne saam met haar kan opgewonde wees, saam met haar kan dankbaar wees. En toe ek hierdie boodskap kry, het ek net so gewens, kan dit nie iets wees wat ons elkeen moet uitkom nie. Sy kon vassteek, hoekom is ek half doof? Hoekom is ek half blind? Maar sy het ontdek, God is 'n lig. En sy leef dit ook met 'n harde stem, soos hierdie Samaritaan uit, dat haar vriendinne ook opgewonde raak, ook dankbaar raak oor wat hulle wil kan doen. Ek sluit met 2 aanhalingkies. Die ou nie, ek kan nie lekker, gaan geen volgende toe. The only difference between stumbling blocks and stepping stones is the way we use them. Liewe gemeente, ek weet nie dit wat in jou lewe aangaan nie. Is dit 'n struikelblok? Of is dit 'n klippie waarmee jy met dankbaarheid hierdie pad loop om vir ander dankie te sê? Ek sê altyd, ons kan of besluit, is dit wat in my lewe gebeur 'n struikelblok, of is dit 'n wegspringblok? Iets wat my motiveer.
iets wat vir my sê, ek kan nie anders nie, want God is my lig. Ek sien hoe dat God my genees op my lewenspad, daarom kan ek nie anders nie, wil ek omdraai, wil ek vir God gaan loof, wil ek vir hom gaan dankie sê. Kom ons laat toe en ons herken, dis reg, dit is die stene op my lewenspad, maar mag God se genade vir ons so groot wees, dat ons ook kan raak sien, juis hoe dat hy dit kan ook omskep, dat dit 'n pad van dankbaarheid kan raak. Die ander enetjie, gratitude is the best medicine. It heals your mind, your body, and your spirit, and attracts more things to be grateful for. En ek sit by, and it is contagious. Wanneer my gesindheid iets gaan raak, om raak te sien, God is my lig, God is in my. Wanneer daardie stuk dankbare daar gaan kom, dan is ek absoluut oortuig, dat God gaan ons gedagtes, ons lewe, wat hierdie Paul Alexander gesê het, ek het 'n ander lewe geskep, want ek is nie alleen nie, God is by my. Mag ons hierdie aansteeklike siekte van dankbaarheid, kom ons gaan steek mekaar daarmee aan, kom ons gaan leef dit uit, en kom ons gaan wys vir die wêreld, wat 'n verskil dit kan maak, wanneer ons met so gesindheid gaan leef. Amen. Ek gaan nou eers aan Dr. Annemarie die geleentheid gee, sy is by Hospivisie, dis een van die sake waarby ons gemeente betrokke is, gee vir hulle maandeliks 'n klein donasie. Sy gaan 'n bietjie kom vertel wat hulle doen, en natuurlik dan ook hoe ons as gemeente ons dankbaarheid by hulle kan uitleef. Annemarie kan gou vorentoe kom. Baie dankie vir die geleentheid wat ek het om met julle so 'n bietjie te kom deel. Ja, by Hospivisie het ons soveel rede tot dankbaarheid. Dit is, ons word so geseën. Die Here het ons nog altyd in staat gestel om dit wat ons wil doen. Dit kom nie skielik by my op, onthou ek weer toe ons begin het, toe ek net oorgevat het na COVID, baie dienste het gestop, en ek het gevoel ons moet weer begin met die sopkombuis. Ons het by die Delaporto Oasis, by Tshwane Distrikshospitaal, het ons 'n sopkombuis vir pasiënte wat 4 uur, 5 uur in die oggend sit hulle al daar in die tou om na buite pasiënte, moontlik niks geëet voor hulle weg is by die huis nie, hulle het nie niks wat geld of iets wat hulle kan kos koop nie, hulle kry medisyne by die kliniek en hulle kan nie die medisyne drink nie want hulle het nog niks geëet vir die dag nie. En ons het die sopkombuis begin, en die dag toe ons begin op 'n stadium, dit was in Januarie, en ek het vir die bestuurder daar by die ou Oasis gesê, ons moet begin met sop volgende week. Sy sê, met wat? Ek sê, ek weet nie, maar ons moet maandag met ons begin met sop. Sy sê, kan ons Dinsdag begin? Ek sê, okay, ons begin Dinsdag, maar ons moet begin met 'n sopkombuis. En maandag toe sê sy vir my, jy wil môre begin, waarmee? Ek sê, nee, ek weet nie, maar ons moet môre begin, ons moet begin met die sopkombuis. Ek sal iets uitfigure. En net 'n rukkie later lei my foon, en is iemand wat daar, hulle het 'n huis daar van Kansa, die Nikus Lodge by Tshwane Distrikshospitaal. Sy sê vir my, ek het 'n hele vrag vol groente geskenk gekry, klomp pampoene. Kan julle dit gebruik? Ek sê ja, ons begin môre met pampoensop. En ons het nog nie een dag nie die bestanddele gehad om die sop vir die pasiënte te kan voorsien nie. Die Here seën ons so, ons leef Matteus 25. As iemand kos nodig het, kan ons vir hom kos gee. As hy tee nodig het en iets om te drink, kan ons dit vir hom gee. Ons het 'n klerebank, daar's baie pasiënte wat se klere beskadig word in die ongeluk, of dit raak weg by die hospitaal, en dan het hulle niks om die huis toe te gaan nie. So ons het 'n klerebank wat ons vir hulle klere kan voorsien. Ons is so geseënd om dit te kan doen. En die belangrikste van alles natuurlik, as hulle siek is, kan ons hulle besoek in die hospitaal. En ons het vrywilligers wat ons kursus doen, en hulle kan gaan besoek in die hospitaal. En ons is hierdie jaar is ons uitermate geseënd dat ons ook 'n groot borgskap gekry het van die John Templeton Foundation in Amerika,
En hulle is nou veral wat ons nou in staat is om te fokus op navorsing. Daar is soveel navorsing, ons het hierdie hele week vir 4 dae 'n kongres gehad by Future Africa by die Universiteit van Pretoria, wat ons bevoorreg was om vir professor Christina Pochalski van George Washington Institute for Spirituality and Health van Amerika af kon ons oorvlieg hiernatoe met die borgskap. Sy kon ons hierso toespreek en ons kon leer wat hulle doen. Ons het 'n Zoom voorlegging gehad van professor Harold Koenig van Duke Universiteit van Amerika. Daar was ook 'n Dr. Rena Hefti, hy is die hoof van die Research Institute for Spirituality and Health van Europa, van Switserland af, wat kon bywoon. So ons is besig om so te groei en so te leer wat hulle reg oor die wêreld doen. En die navorsing wat daar is, wat net soveel die werk wat ons doen ondersteun. Ek sê altyd, daar is soveel navorsing wat wys hoe goed dit is vir ons liggame en vir ons geestesgesondheid om te kan glo en om die Here te dien. Ek het dit nie nodig om te weet wat is daai navorsing vir my eie verhouding met die Here nie. Maar dit is vir die werk wat ons doen by HSBC. Ons kan daai navorsing vat na die bestuur van hospitale. Ons kan vir hulle sê, kyk hoe belangrik is dit dat julle pasiënte geestelike ondersteuning kry in die hospitaal. En dit is hoekom hierdie navorsing vir my so belangrik is. Ons kry ook befondsing om volgende jaar gaan ons begin met die opleiding van hospitaalkapelane, wat dan nou kan fokus in die hospitale op die ondersteuning. John Templeton borg ook ons kursusse. En dit is nou waar ek wil deurkom van wat as jy nou hier sit en jy sê, maar sjoef, dit klink alles wonderlik, wat kan ek doen? Daar's soveel geleenthede vir julle om te kan betrokke raak. Ons kursusse word geborg nou deur die John Templeton Foundation, so daar's nog geen verskoning nie. Ons het 4 kursusse hierdie jaar, die een traumaberading, spiritual care and counselling for the sick, daar's 'n in holistiese sorg vir kinders in die hospitaal, en dan is daar palliatiewe sorg, die sorg van pasiënte wat sterwend is. Daai kursusse word alles geborg. Ons is besig om nuwe kursusse te ontwikkel. As ek werk met pasiënte van ander gelowe, wat moet ek in aanmerking neem, is wat 'n professor by Universiteit se Teologie fakulteit vir ons saamgestel het. So al hierdie kursusse word geborg, so julle kan die kursusse doen. Ons het vrywilligers, soos ek sê, wat werk, maar ons het nogal so 'n tekort aan Afrikaanssprekende vrywilligers. En daar is soveel mense ook in die hospitale wat Afrikaanssprekend is en wat julle dan ook kan bedien. Daar is wat ek agtergekom het, hierdie baie sterk geloof in die swart gemeenskappe, dat 'n hospitaal is 'n plek waartoe jy gaan om dood te gaan. En dit is iets wat ek baie keer kry by die hospitaal, en dit moet verskriklik wees as so 'n pasiënt in die hospitaal inkom, en dis wat hy dink van die hospitaal. Hy kom na hospitaal toe en hy gaan doodgaan. So, en ek het begin praat hieroor, en toe sê iemand vir my, maar dis nie net hulle wat dit glo nie, kyk wat gaan in sosiale media aan, kyk wat sê hulle van die hospitale. Ons staatshospitale is plekke waar mense doodgaan. En toe besef ek, maar dit is so iets wat mense dink, as jy hier na 'n staatshospitaal toe gaan jy doodgaan. En ek kan vir julle sê, dit is nie so nie, ons het die wonderlikste sorg en programme, en dis regtig, veral hierso, daar is hospitale waar daar probleme is, maar by Steve Biko en Tshwane Distrikshospitaal is regtig goeie hospitale, maar die mense lê daar met soveel vrees en soveel angs, dat hulle nou besig is om dood te gaan. En soveel alleenheid, omdat hulle so streng is met die besoekure ook, so min mense wat besoek kan word. En daar is soveel twyfel en soveel vrae wat hierdie mense mee leef. Hulle het regtig ondersteuning nodig. So as jy wil kom help as vrywilliger om die pasiënte te ondersteun, jy kan ons kursus doen, soos ek sê, dit word geborg, en dan om die pasiënte te ondersteun. Ons personeel het ook berading nodig. Ons personeel het ondersteuning nodig. Oral waar ek gaan, hoor ek nog wat mense sê, weet jy, die personeel het met COVID in 'n gat geval en hulle is nog steeds onder in daai gat. En ek dink as mens eers hier onder in hierdie gat sit, soos hulle in Engels sê rock bottom, is dit moeilik om weer daar uit te kom. En ek dink dis 'n algemene denkwyse, of ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, wat pos gevat het. Maar ons personeel is uitgebrand. Ons personeel is moedeloos. Hulle is oorwerk en hulle het ook bemoediging nodig. Daar was op 'n stadium uit julle kerk uit 'n groep op 'n Vrydag aand iewers wat in die ongevalle eenheid gaan net toebroodjies en tee vir die personeel vat het. En dit het soveel vir hulle beteken. Ek hoor of julle nie dalk weer wil dink daaraan om so iets te begin nie.
of neem 'n saal aan. Elke paar, ek weet nie hoe gereeld, dalk 'n ander saal, wat jy net bietjie uitgaan na die personeel, bid vir die personeel, vat vir elkeen miskien net 'n klein sjokoladetjie of 'n pen of 'n net iets kleins of net gaan sit net daar en sê net vir hulle, ons is hier vir julle. En dit alles kan julle deur Hospivisie reël om net bietjie uit te reik na die mense en die personeel te ondersteun, die pasiënte te ondersteun. Daar's soveel geleentheid en dit is so wonderlik om te kan sien die verskil wat ons kan maak en wat ons kan doen in die hospitale. So ja, baie dankie. Annemarie, kom bly sommer hier by my staan. Kom ons bid saam, dan bid ons vir haar, vir hulle en al ons gesondheidsdienste. Dankie Hemelse Vader dat ons ook so hierdie oggend as so die mooi hoor wat Annemarie vertel. Iets wat al so lank pad loop en so groot uitwerking het. En wil ons bid Here veral ook in hierdie tyd wat sy sê mense kan moedeloos raak. Natuurlik, ons kan vasgevang voel, maar dankie vir u genade en vir u liefde dat u ons kan help om met dankbaarheid alleen net 'n verskil te maak en te gaan leef en dit aansteeklik te maak. Daarom bid ek vir haar, elkeen wat betrokke is, ons gesondheidsdienste in die algemeen, in die breë kring, elkeen van ons wat hier is, ons bid dat u ons elkeen sal genees, nie net om self gesond te word nie, maar om ons dankbaarheid aansteeklik te maak. Daarvoor bid ek. Amen. Baie dankie. Ek gee geleentheid vir ons dankoffers. Kom ons wys ook hiermee ons dankbaarheid vir die Here. Kom ons oorgevinnig wie het extra rede vir dankbaarheid, wat vandag verjaar of in die komende week, enige iemand? Daar is hier nog iemand, net die een. Is hier dalk enige iemand wat nie te sien vir die eerste keer in die gemeente? Enige nuwe besoekers? O, hierso, so kom ons gee vir julle.
Kom ons gaan vinnig deur die afkondigings. Onthou asseblief elke Sondag die bid voor die tyd, is so belangrik. En dan ons sterprojek, Sunny het 'n moeilike oogoperasie gehad. Kom ons bid vir hulle en ook dan al ons gesondheidswerkers. Ons sê dankie aan Jurgens wat vanoggend hier opgetree het, waardeer. Die Storm van die Lewe kursus maak vandag klaar in die week die woordgesprek, stop die wêreld, ek wil afklim, hierdie week dan God se wil, vandag in my wêreld. En dan 1 November, kom ons eet saam, hier is jou geleentheid, bring nou die ander mense, dat ons kan saam kuier. Ons seniors het bietjie gaan blommetjies kyk en rosies present gekry, baie dankie vir elkeen van dit. En dan gaan hulle ook Woensdag gaan hulle weer Pilates doen. Hierdie saal raak al amper te klein, lyk dit vir my, maar dis baie wonderlik. En dan is demensie ondersteuningsgroep. Let op, dit skuif na donderdag toe, die volgende een dan donderdag die 30ste. En dan hier is die Kindness in a Basket projek. Is mandjies wat gehekel word en dit gaan vir minder bevoorregtes. Nou die slegte nuus met dit is ek het net 300 mandjies. Die goeie nuus is jy het tot 10 November om dit te doen. So ek het my naamlys hierso, my motor is vol van hierdie sakke. Hoe gouer jy is, hoe gouer kan jy die kleermandjies kies wat jy wil hekel. Die instruksies, alles is hier is verniet, kos net jou tyd. Kom ons leef ons dankbaarheid uit. As jy nou glad nie een van die 300 wil wees nie, skenk aan vir ons goedjies wat ons kan binne insit. Sjokolade, koffie, lekkertjies, enige iets. Ek sal by die kantoor los as alles nie vandag uitgedeel word nie, maar asseblief, net die eerste 300 kan ek vir jou help. So, die res nie meer nie. En dan oor die opknapping gaan Roof nou praat, die muurbal, kom ons ondersteun ook dit, die gedenkmuur, November is op hande, ons dankoffer, kom ons dink daaraan. Agter is ook weer koevertjies, dan vir mense wat ons kan vir behoeftiges goed kan gee. En dan ons is besig met volgende jaar se jaarprogram. Die almanak, as jy besigheid wil adverteer, onthou Snapskyn en heel belangrikste is die koffie op die einde, dat ons kan lekker saam kuier. Waar is Roof? Hierso. Dankie Michiel, vinnig 3 sake. Yvette het weer kosmandjie koeverte agter, wat jy kan neem, en dan is daar goed daarin wat jy kan koop, en dit gee ons dan weer vir ons kospakkies wat ons uitgee elke maand. Hierdie een het macaroni en spaghetti. Goed, en daar is dalk nog een. Goed, neem asseblief daar. Dan net sommer so 'n bietjie waar ons met die brugprosesse trek. Ek net vandag 'n kort stukkie sê, ek sal 'n week of 2 later meer sê. Kerkraad het die 27ste September het ons bymekaar gekom en oor die nuwe dominee nou gepraat. Nou dalk moet jy hulle sommer, Victor, sit hom aan, en as hy lawaai maak, moet ons dalk maar die lawaai afsit, dat jy daar kan kyk. Ons het 2 goed besluit. Die een is om te sê, ons wil graag 'n nuwe dominee hê. Die tweede ding wat ons gesê het, ons wil nie vir Michiel verloor nie. So, die besluit wat ons gemaak het is om te sê, ons stel vir Michiel, soos hierdie jaar, weer in 'n 50% pos aan. So, die wat dankbaar is, jy kan dit doen, ek sien hom. Goed, en dan adverteer ons 'n 50% pos, soos die pos waarin ek nou is, vir die nuwe dominee. So as jy weet van 'n dominee wat jy wil hier hê, ek gaan hierdie advertensie wat ons nou het, vir jou stuur. Ek gaan dit op die gemeentegroep stuur
stuur dit dan asseblief vir daai dominee en sit druk op die dominee om aansoek te doen om hier te wees. So help vir ons asseblief met die advertensie daarvan. Goed. Die tweede ding. Dankie vir die opoffering wat jy maak om hier in die saal te wees. Ons gaan oor 'n week of wat terug in die kerk en baie dankie vir almal wat al daar gewerk het. Dit lyk al eintlik redelik mooi. As jy lus is, kan jy mag hulle, Johan, 'n draai gaan maak en gaan loer net. Hy's nie heeltemal klaar nie. Dit lyk eintlik nog nie goed nie, maar gaan maak 'n draai. Ons gaan aan so ver soos wat ons geld het. Op hierdie stadium gaan ons nie die matte doen nie en ons gaan nie die liturgiese ruimte oplig nie. Dit sal ons eers doen as ons geld het, so ons gebruik die geld wat ons het. En dankie ook vir ouens wat beloftes ook daar gemaak het. Goed. En ja, en jammer, jy het hierdie klein skermpie wat jy vandag kyk. Die weer het daai ding uitgeslaan, die projektor. So ons gaan hom vervang binnekort. So byt net vas daarmee, so byt vas met hierdie klein skermpie en dankie dat jy ook daarmee vir ons verdra. Michiel, ek dink ek het gesegd. Kom ons sluit met lied. Ja, ek sê asseblief as daar vrae is of 'n roef, praat met hom of Anne-Marie hier buite, so natuurlik dat julle kan weet. Kom ons sluit met lied 200. Kom ons maak dit 'n gebed van ons hart, waar ons maar net die goedheid van die Here besing, vers 2, hy het ons gemaak, en ook in vers 3, wat ons as ware vir onsself beskikbaar instel. Here, hier sê ek wil my dankbaarheid op 'n aansteeklike manier gaan uitleef. 200, al 3 die versies. Ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leef in dankbaarheid as ons hier uitgaan. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen bly. Amen.